Goeiemôre graad 12's. Ons doen vandag 'n les oor elektrolytiese selle. Die kennis wat jy van vorige jare af nou weer by mekaar moet skraap, is jou kennis van oksidasie en reduksie. Jy het reeds in graad 11 en so bietjie in graad 10 gekyk na oksidasie en reduksie. So jy behoort te weet, oksidasie is wanneer daar 'n verlies van elektrone is. En reduksie is 'n wins aan elektrone. Ons kan hier dieselfde definisies ook sê in terme van oksidasiegetalle. So jou oksidasie is 'n toename in die oksidasiegetal en reduksie 'n afname in daardie oksidasiegetal. So ek het 'n diagrammatiese voorstelling hier om dit miskien vir jou 'n bietjie makliker te maak om te onthou. Die belangrike ding van 'n redoxreaksie is dit gaan oor die oordrag van elektrone. Een van die stowwe gaan elektrone afgee en die ander stof gaan daardie elektrone opneem. So die oksidasiereaksie is waar die elektrone afgegee word. In die proses kan jy sien die oksidasiegetal het verander van 0 na plus 1. So die oksidasiegetal het toegeneem. Aan die ander kant het jy reduksie, waar die stof die elektrone wat afgegee is, weer opneem. En dit beteken hier die oksidasiegetal word minder. So die oksidasiegetal hier is 0 en dit word min 1, omdat daar 'n elektron wat negatief is, bygekom het. Daar is 'n paar definisies en terme wat jy ook moet verstaan om hierdie hoofstuk te kan baas raak. Ons gaan spesifiek in hierdie les kyk na elektrolytiese selle. En dit is 'n sel waar elektriese energie omgeskakel word in chemiese energie. Jy moet dus 'n elektriese bron hê, spesifiek 'n gelykstroombron, omdat ons die heeltyd die stroom in dieselfde rigting wil laat vloei. Jy gaan 'n chemiese reaksie as 'n resultaat daarvan kry. Om dit reg te kry, het ons geleiers nodig en ons praat van elektrodes, die stafies wat jy in die oplossing gaan sit om die elektrisiteit te gelei. So die elektrode waar oksidasie plaasvind, word altyd die anode genoem. En die elektrode waar reduksie plaasvind, word altyd die kathode genoem. Die oplossing waarin hierdie elektrodes geplaas word, word die elektrolyt genoem. En dit moet spesifiek 'n oplossing wees wat die elektrisiteit kan gelei deur die beweging van ione. Hierdie hele proses wat plaasvind wanneer elektriese energie gebruik word om 'n chemiese verandering te veroorsaak, word elektrolyse genoem. Hier is 'n voorbeeld van 'n elektrolytiese sel wat jy in graad 8 moontlik al gedoen het. Dit is 'n basiese en eenvoudige opstelling van 'n koperkloried oplossing. Dis waar die blou kleur vandaan kom en die twee koolstofstafies is in hierdie oplossing geplaas en aan 'n gelykstroom elektriese bron gekoppel. Jy kan baie duidelik sien aan die stafie aan die linkerkant vorm daar borreltjies en aan die regterkant word daar die stafie al hoe dikker en dikker as gevolg van 'n aanpaksel wat daar vorm. So ons gaan nou hierdie sel 'n bietjie meer uit mekaar uithaal en presies kyk wat gebeur met die elektrone. Hoe word die elektrone oorgedra en hoe beïnvloed dit die reaksie wat hier plaasvind? Hoe ontbind ons koperkloried in kloorgas en suiwer koper? Ek het 'n diagram daarvan op die skerm vir jou geplaas. Onthou, die oksidasie vind altyd by die anode plaas. En vir 'n elektrolytiese sel is die anode die positiewe kant van jou energiebron. Battery, sel, enige so bron. Reduksie vind by die kathode plaas en dit gaan altyd die negatiewe bron van die battery wees. In jou eksterne stroombaan vloei daar elektrone. En hierdie elektrone word afgegee tydens die oksidasiereaksie. So kom ons gaan stap vir stap hierdeur. Die kloriedione wat teenwoordig is in hierdie oplossing.
gee elektrone af en in die proces vorm daar kloorgas. So jou elektrone beweeg dan via die elektrode, die anode, na die positieve kant van die batterij toe. En wat oorblij is kloorgas wat vorm. En dit is die borrelkies wat jy op die stukkie video gesien het. As hierdie elektrone by die negatieve kant van die batterij vrygestel word en afbeweeg deur die kathode, gaan dit by die koper 2 plus ione aansluit wat hier een oplossing is. So die koper 2 plus ione beweeg na hierdie elektrode toe wat negatief is, so dit word hier aangetrek. Dit verbind met die elektrone wat vanaf die batterij kom en vorm dan een suiwer laagie koper rondom daar die elektrode. Wat jy nou moet oplet is dat jou elektrone wat in die buitenkantste stroombaan vloei, die externe stroombaan noem ons dit, en jou negatieve ione binnen in die oplossing vloei allemaal in diezelfde richting. Jou positieve ione echter vloei in die teenoorgestelde richting binnen in hierdie elektrolyt. So extern het jy slechts een vloei en dit is elektronvloei. Binnen in die elektrolyt het jy 'n dubbele vloei van ione en die negatieve ione in diezelfde richting als jou elektrone, jou positieve ione in die teenoorgestelde richting. As ons dus nou hierdie twee halfreaksies by mekaar sit en hierdie elektrone kanselleer uit, omdat hulle spesifiek vir hierdie voorbeeld gelyke hoeveelheid elektrone is, kan ons nou die netto algehele selreaksie gaan skryf. Aanvanklik het ons koperkloried oplossing en dit vorm op die ouende vir ons kloorgas en suiwer koper. So die hele doel van hierdie ontbinding is om producte te kry wat vir ons nuttig is. Kloorgas kan gebruik word in die vervaardiging van plastiek soos PVC en suiwer koper, weet jy, word gebruik vir elektriese geleiding en vervaardiging van verskillende materiale en potte en panne ensovoorts. So dit is al die elektrolytiese selle bestaan juis omdat die produkte wat daar vorm vir ons nuttig is. Kom ons kyk na ons eerste voorbeeld. Ons het 'n elektrochemiese sel wat genoem word A en koolstofelektrodes P en Q met 'n geconcentreerde koperkloried oplossing. Die eerste vraag is, skryf die type elektrochemiese sel neer wat hierbo geïllustreer word. Hoe weet ek dat het een elektrolytiese sel is? In die eerste plek gaan kyk jy of daar een bron teenwoordig is. As daar een sel, een batterij of een of ander aanduiding van een energiebron is, dan gaan jy weet dat het een elektrolytiese sel is. En verder behoort dit dan ook altyd in een houer te wees. Die galvaniese selle waarna ons in die volgende les gaan kyk, sal jy sien is gewoonlik in verskillende houers. Die vraag vra nou watter van die elektrodes P of Q sal 'n massa toename toon en skryf 'n halfreaksie neer om hierdie antwoord te motiveer. Op die video en die diagram het jy tot dusver gesien die koper wat gaan aanpak by een van jou elektrodes gaan maak dat daardie elektrode dikker word, 'n massa toename toon. Nou moet ons net volgens hierdie spesifieke skets gaan seker maak of dit P of Q is. So waarna jy gaan kyk is elektronvloei in die externe stroombaan. Positief is aan die linkerkant, negatief is aan die regterkant. So as jou elektrone van P na Q vloei, dan beteken dit jou kloriedione gaan binnen in die elektrolyt van Q na P vloei. Jou koperione wat positief is, gaan in die teenoorgestelde richting vloei na Q toe. En dit is waarom daar die reaksie by Q gaan plaasvind en dan ook gaan veroorsaak dat daar die staafie die koper aanpaksel gaan kry. Skryf nou die naam en formule neer van die produk wat vorm by P.
As ons weet koper vorm by Q, dan kan ons nou aflei dat kloor by P gaan vorm. Hoe sal die konsentrasie van die elektrolyt verander, soos wat die reaksie verloop? Nou hierdie is 'n voorwaartse reaksie. En vir solank as wat daar die bron gekoppel is, gaan die reaksie aanhou plaasvind en kan dit nie in die teenoorgestelde rigting plaasvind nie. So hierdie reaksie gaan aanhou verloop totdat daar nie meer ione teenwoordig is in die elektrolyt nie. So mettertyd gaan die konsentrasie van hierdie elektrolyt verlaag. Al hoe meer kloor gaan vorm, al hoe meer koper gaan vorm en hierdie koperkloried gaan al hoe minder word. 'N tweede voorbeeld van 'n elektrolytiese sel is elektroplatering. Daar is 5 voorbeelde in totaal. Jy moet hierdie 5 voorbeelde uit jou kop uit leer, want dis die enigste 5 wat in 'n eindeksamen gevra kan word. Hier kan jy sien hier daar 'n koperlaagie bo op die sleutel gevorm. En die rede waarom hier 'n koperlaagie gevorm het, is omdat daar 'n koperstaaf ook in die oplossing geplaas is. En die blou kleur van die oplossing sê vir jou tipies, dit was 'n koper 2+ ioon wat gebruik is. So in hierdie geval kan jy enige type metaal gebruik om 'n laagie bo oor 'n ander voorwerp te sit. As jy hierdie sleutel met 'n silwer laagie bedek, dan beteken dit jy gaan 'n silwer staaf gebruik en 'n elektrolyt met silwer ione. So jy kan dus eintlik met meeste metale so 'n elektroplatering doen. Kom ons gaan kyk na die diagram. Ek wil hier 'n lepel wat sê nou maar van yster gemaak is met silwer of nikkel oortrek. Nou die diagram is spesifiek geskryf vir silwer. As ek dus hier 'n silwer laagie wil vorm, dan moet hierdie halfreaksie so wees dat silwer vaste stof 'n produk is. Maar om hierdie silwer bo oor te kry, moet ons aan die ander kant silwer gebruik. So aan hierdie kant gaan ons stafie van silwer gemaak wees. Dit gaan opbreek en elektrone vrystel. So hierdie reaksie is jou oksidasie reaksie wat elektrone afgee en dit is dus die anode ook gekoppel aan die positiewe kant van die battery. In ons elektrolyt in gaan die konsentrasie Ag+ toeneem. Dit beweeg nou na die lepel se kant toe. En die elektrone in die eksterne stroombaan beweeg deur en by die negatiewe kant van die battery word vrygestel. So die elektrone wat hier op die lepel nou is, gaan die silwerione aantrek en hierdie twee gaan met mekaar kombineer om dan vir ons die silwerlaagie bo op die lepel te vorm. Onthou slegs die gedeelte wat onder die elektrolyt is, sal daar die laagie vorm. So as jy hierdie hele lepel wil laat plateer, gaan jy die hele lepel binne in die elektrolyt moet plaas. Jou negatiewe ione van die elektrolyt, die nitrate, vloei in dieselfde rigting as die elektrone in die eksterne stroombaan. Daardie negatiewe deeltjies vorm dus 'n volledige stroombaan en jou positiewe deeltjies beweeg in die elektrolyt in die teenoorgestelde rigting. Wat belangrik is wat jy moet raak sien, is dat ons dieselfde halfreaksie in al twee kante gebruik, maar in verskillende rigtings. Kom ons kyk na voorbeeld 2. Die vereenvoudigde diagram hieronder stel 'n sel voor wat gebruik word om 'n ystermedalje met 'n dun laagie goud te elektroplateer. Die eerste vraag is dit 'n elektrolytiese of 'n galvaniese sel? Onthou wat het ek vir jou gesê, waarna kyk jy op jou diagram? Daar moet 'n elektriese bron wees om dit 'n elektrolytiese sel te maak. 'N galvaniese sel wat ons in die volgende les behandel, is in werklikheid 'n bron van elektrisiteit. Hierdie is 'n reaksie wat glad nie van self kan plaasvind nie. So jy het nodig om die heeltyd elektrisiteit in te sit.
Die ione teenwoordig in hierdie oplossing kan ons aflei uit die formule van die elektrolyt wat vir ons gegee is. Jy weet, kloors ion kloriet het 'n 1 minus lading, omdat het een halogeen is. So as daar 3 kloriede aan een goud ion gekoppel is, dan beteken het daar die oxidatiegetal van goud is 3+. Die elektrone gaan vloei na die kant toe waar die laagie moet vorm. So dit geef vir ons nou ook een aanduiding van die polariteit van die batterij. Jou negatieve ione binnen die oplossing vloei in diezelfde richting als jou elektrone en jou positieve ione dan in die teenoorgestelde richting. Die vraag is wat elektrode, P of die medaille, is die anode. Onthou, by die anode vind daar altyd oxidatie plaas. Oxidatie is waar die elektrone afgegee word. En dit is met ander woorde by P. Waar hier die elektrone afgegee word, gaan dit ook beteken dat die massa van daardie stafie gaan afneem. Al hierdie goud wat in hierdie goudstaaf teenwoordig is, kan op die ou einde as 'n laagie bo oor hierdie medaille geplateer word. Skryf neer die oxidatiegetal van goud in die elektrolyt. Nou daarna het ons nou reeds gekyk toe ons aanvanklik hierdie sel se werking bespreek het. En ons weet nou op grond van die molverhouding 1 goud tot 3 mol kloriet is daar die oxidatiegetal 3+. Die volgende vraag vra, skryf die halfreaksie wat by elektrode P plaasvind. Ons weet dit is die goud wat moet afbreek, want by die medaille vorm die laagie. So die halfreaksie wat afbreek beteken jy begin met die goud as vaste stof en dit verander in ione in oplossing in en stel elektrone vry wat in die eksterne stroombaan gaan beweeg. Skryf neer die energieverandering wat in hierdie sel plaasvind. Omdat dit 'n elektrolytiese sel is, gaan jy altyd elektriese energie omskakel in chemiese energie. Jy gebruik elektrisiteit om 'n chemiese verandering te laat plaasvind. Skryf neer die sigbare verandering wat op elektrode P plaasvind nadat die sel vir 'n rukkie in werking is. So wat gaan jy sien aan hierdie kant van jou elektrolytiese sel? Ek is seker daarvan, jy verstaan nou al mooi hoe dit werk. P gaan al hoe dunner word en die massa daarvan gaan afneem. Sigbare verandering by die medaille gaan wees natuurlik dat daar 'n goue laagie bo oor is. Die vraag is vir elektrode P. So dit word dunner of kleiner of daar is 'n afname in die massa. Behalwe om voorkoms te verbeter, noem een ander rede waarom die medaille geelektroplateer word. So ja, ons kan hierdie medaille prachtig mooi laat lyk soos die eerste plek medaille, deur dit met goud te plateer. Maar, dit was oorspronklik 'n eistermedaille. Met ander woorde, dit sou geroes het. En elektroplatering word tot 'n baie groot mate gebruik om voorwerpe te beskerm teen roes. En dan natuurlik, omdat dit nou 'n goue medaille is, het dit toegeneem in waarde. Noem twee moontlike veranderinge wat aan die sel hierbo gemaak moet word om die medaille met silwer in plaas van goud te elektroplateer. So ons wil nou 'n tweede plek medaille maak. Dit beteken ons gaan 'n silwer elektrode hier moet gebruik om 'n silwer laagie bo oor die medaille te vorm. En saam met dit het ons dus 'n elektrolyt nodig wat silwer ione bevat. So twee goed, die elektrode en die elektrolyt moet verander word na die metaal toe wat jy wil hê as die platering. Die derde voorbeeld van die elektrolytiese selle wat jy moet ken, is die suiwering van koper en 'n ander naam daarvoor is raffinering. So ek gee vir jou 'n diagram en nou gaan jy sien hierdie diagramme begin almal min of meer dieselfde lyk.
Hierdie behoort op die ouwende vir jou een makkelijke hoofstuk te wees. Daar is slechts 5 voorbeelde wat jy moet ken, geen ander voorbeelde nie. Gaan leer hierdie 5 voorbeelde uit jou kop uit en gaan kyk, die patroon wat plaasvind is precies diezelfde bij al hierdie voorbeelde. So soos wat ons deur dit werk, behoort jy baie selfvertroue te kry en te kan weet, maar hierdie vraag is een vraag waarin ek regtig goed kan doen in die eindeksamen. Soos altyd is jou oksidasie by die anode en dit is gekoppel aan die positiewe kant van die battery. In hierdie geval begin ons met onsuiwer koper, byvoorbeeld uit die erts uit of so iets. En wat ons wil hê as 'n produk is suiwer koper. So ons gebruik hierdie elektrolytiese proses om vir ons suiwer koper as produk te vorm. Dit begin deurdat ons die onsuiwer koper as die anode koppel. En dit breek nou op en gee elektrone af tydens oksidasie. Die Ci2+ ione wat in die proses vorm, gaan nou in die elektrolyt in. En dit verhoog dus die konsentrasie van hierdie Ci2+ ione. Maar dan moet jy mooi onthou wat in totaal in hierdie proses plaasvind. Jou elektrone beweeg in die eksterne stroombaan en kom by die kathode aan. Maar dieselfde aantal mol Ci2+ wat hier gevorm het, gaan weer by die kathode reageer. So die konsentrasie van jou elektrolyt in hierdie geval gaan nie verander nie, want die tempo waarteen hierdie onsuiwer koper afbreek om Ci2+ te vorm, is precies dieselfde as die tempo waarteen hierdie Ci2+ met die elektrone verbind om vir jou suiwer koper te vorm. In hierdie geval gaan jou konsentrasie Ci2+ konstant bly. So vinnig soos wat dit vorm, gaan dit weer reageer. Net soos in die geval van platering, kan jy sien dat dit dieselfde halfreaksie is wat 2 keer gebruik word. Beide anode en kathode het dieselfde halfreaksie, maar in verskillende rigtings. En dis belangrik dat jy dit raak sien. By jou anode gaan jy begin met onsuiwer koper en by jou kathode gaan jy eindig met suiwer koper. Kom ons kyk na voorbeeld 3. Die vereenvoudigde diagram hieronder stel 'n elektrochemiese sel voor wat vir die suiwering van koper gebruik word. Jy kan sien daar word 'n gelykstroombron aangedui en dan word elektrode B as die onsuiwer koper aangedui. Met ander woorde, as jy nou gekyk het na al die vorige voorbeelde, het ons die hele tyd gewerk met die anode aan die linkerkant. Dit hoef nie so te wees nie, so wees versigtig daarvoor. Die onsuiwer koper is by die anode, omdat dit moet opbreek. So hierdie skets is met ander woorde ander kant om. Jy kan nie altyd aanvaar dat die anode links gaan wees nie. Definieer die term elektrolyse. Onthou jy wat het ons gesê is dit? Elektrolyse is 'n proses. Meer nog, dit is 'n chemiese proses, juis waar elektriese energie gebruik word om 'n chemiese verandering te veroorsaak. Gee 'n rede waarom gelykstroom gebruik moet word. Onthou jy wil die hele tyd dieselfde reaksie laat plaasvind. As jy nou hierdie gelykstroombron sou omskakel, dat daardie stroom die hele tyd in verskillende rigtings gaan plaasvind, dan beteken dit eintlik jy gaan teen jouself werk. Want dan beteken dit jy gaan bo oor hierdie onsuiwer koper op 'n stadium weer koper laat neerslaan. En dit gaan nie werk nie. So ons moet die elektrone die hele tyd in dieselfde rigting laat vloei en die polariteit van jou elektrodes dieselfde hou om een reaksie te laat plaasvind. Skryf die halfreaksie neer wat by elektrode A plaasvind. As elektrode B die onsuiwer koper is wat afgebreek moet word, dan gaan elektrode A die elektrode wees waar suiwer koper vorm. Met ander woorde, ons kry uit die oplossing uit die Ci2+ wat verbind met die elektrone en dit gee vir ons suiwer koper vaste stof.
Watter grafieklijn stel elektrode A voor? So ons het hier twee grafieklijnen van massa teenoor tyd, en grafieklijn P se massa neem af, en Q se massa neem toe. Met ander woorde, by A, waar die suiwerkoper vorm, gaan jy met ander woorde lijn Q hê. Onthou, wanneer jy met hierdie reaksies werk, en ook met jou redox-tabel waarna ek 'n bietjie later gaan verwys, alles wat een plus of minus lading het, gaan automatisch beteken dit is een oplossing. En dan gaan die ander stowwe wat nie een plus of een minus lading het nie, meeste van die tyd een vaste stof wees. Indien dit een gas is, sal dit aangedui word. En natuurlijk weet jy water is een vloeistof, so dit is die bekende vloeistof wat jy ken. As gevolg van klein hoeveelhede sink onsuiverhede in die onsuiver koper, word die elektrolyt met Zn2 plus ione gecontamineer. Verwys na die aangehegde tabel van standaard reduksiepotensiale om te verduidelik waarom die Zn2 plus ione nie die suiverheid van die koper wat tydens hierdie proces verkry word, sal beïnvloed nie. Nou daar is hy nou. Dit is ons tabel van standaard reduksiepotensiale wat aan die einde van die vraestel aangeheg is. En daar is twee sulke tabelle. Tabel 4A en tabel 4B. Dit maak regtig nie saak met watter een van die twee tabelle jy werk nie. Jou onderwyser behoort gewoonlik te kies watter een gebruik jy uit gewoonte uit. Maar dit maak nie saak nie. Op die tabel word precies vir jou aangedui in watter volgorde jy moet werk. So die belangrike ding is dat jy gaan lees. Aan die linkerkant van al twee hierdie tabelle staan daar toenemende oksideer vermoë. Met ander woorde, hierdie stowwe aan die linkerkant het die vermoë om 'n ander stof te oksideer. En daarom is dit oksideermiddels. In beide tabelle is die regterkant toenemende reduseer vermoë. So dit beteken al hierdie stowwe aan die regterkant het die vermoë om 'n ander stof te reduseer. So dit is ons reduseermiddels. Die enigste verskil tussen hierdie twee tabelle is dat hulle vertikaal omgedraai is. So op tabel 4A is die sterkste oksideermiddel bo. En op tabel 4B is die sterkste oksideermiddel onder. So jy gaan lees en kyk na die pyltjies en werk daar volgens. Daarom maak het nie saak wat tabel jy kies nie. In ons geval gaan die vraag nou oor Zn2 plus, wat ook in hierdie elektrolyt vrygestel word soos wat hierdie onsuiver koper afgebreek word. En nou is die vraag, as ek vir 'n oomblik kan teruggaan daarin, hoekom gaan hierdie Zn2 plus ione wat nou hier afbreek, nie ook 'n ekstra laagie sink hier vorm, saam met die koper wat daar vorm nie. Ons wil suiwer koper by hierdie elektrode hê, maar ons sit nou met 'n klomp Zn2 plus onsuiwer ione hier in die elektrolyt. Waarom gebeur dit nie? Hoe gaan hierdie tabel ons help om dit te verduidelik? Jou tabel is 'n vergelyking. So, jy het 'n sterker of 'n swakker stof, omdat dit gerangskik is in volgorde. In hierdie geval is ons koper 2 plus en ons sink 2 plus ione, is oksideermiddels. Hulle staan aan die linkerkant van die tabel, daar waar staan oksideervermoë, met ander woorde is oksideermiddels. Nou volg jy die pyltjie. Watter een van hierdie twee oksideermiddels is die sterkste? Dit is die koper 2 plus, volgens die pyltjie. En dit beteken dus, jy kan jou finale antwoord skryf deur te sê, hierdie koper 2 plus is 'n sterker oksideermiddel as Zn2 plus. Jy gaan hierdie type antwoorde altyd as 'n vergelyking skryf. Die een is sterker as die ander een, of jy sou kon gesê Zn2 plus is 'n swakker
oxideermiddel as Ci2+. Na afloop van die suivering van die onsuiver koper is gevind dat 2,85 × 10³ min 2 mol koper gevorm het. Die aanvankelijke massa van elektrode B was 2 gram. Bereken nou die percentage koper wat aanvankelijk in elektrode B teenwoordig was. So ons neem aan, hierdie reaksie is nou voltooi en daardie is die hoeveelheid koper wat gevorm het. As ons dit nou gaan omskakel na massa toe, kan ons die percentage uitwerk met die 2 gram wat vir ons gegee is. So om aantal mol om te skakel na massa toe, gebruik ons ons bekende vergelyking klein m op groot m. Vermenigvuldig hierdie 2 getalle met jou sakrekenaar. En jy behoort uit te kom by 'n massa van 1,81 gram. So uit hierdie onsuiver koper uit, het 1,81 gram suiver koper gevorm. Maar die aanvanklike massa van hierdie elektrode was 2 gram. So wat is die persentasie van hierdie 1,81 ten opsigte van die 2 gram? Jy doen 'n gewone persentasie som en jy behoort te kry 90,49%. Die vraag sou ook kon gewees het om die persentasie onsuiverheid te bereken. En dan sou jy eers hierdie 2 waardes afgetrek het om te sê 2 gram minus die suiwer 1,81 gram. Of alternatiefelik gaan jy met ander woorde hierdie van 100 aftrek, want dit wat oorbly is dan die onsuiverhede. Die vierde soort elektrolytiese sel is die elektrolyse van gekonsentreerde oplossing van natriumkloried. Dit word kortweg die kloor-alkali bedryf genoem en dit is 'n ontsettende belangrike proses in die industrie. Spesifiek ten opsigte van die produkte wat ons kry. Ons kry kloorgas wat 'n groen giftige gas is. So ja, op die oog af gaan die ding, dis nou nie die beste ding om te maak nie. Maar dit word tot 'n baie groot mate gebruik in die vervaardiging van plastiek soos PVC. En jy sou dalk daarvan geleer het alreeds toe jy polimere gedoen het by organiese chemie. In die tweede plek kry ons waterstofgas. Nou waterstofgas het jy ook al gesien, word gebruik tydens die Haber-proses vir die vervaardiging van kunsmis en natuurlik ook hydrogenering tydens organiese chemie. Ons het na die Haber-proses gekyk in die afdeling oor ewewig en ons gaan weer daarna kyk by kunsmis. So waterstof is baie waardevol. Die derde produk wat vorm is natriumhidroksied. Wat ons nou weet uit sure en basisse uit, is 'n baie sterk basis. Die nut daarvan egter is dit dat een van die basisreaktante is in die hele skoonmaakmiddelbedryf, soos seep, shampoo en al daardie tipe van produkte word vervaardig deur natriumhidroksied te gebruik. So al drie die produkte het elkeen sy eie waarde vir die bedryf. Soos altyd begin ons met oksidasie by die anode en vir 'n elektrolytiese sel is dit die positiewe kant van die battery. Wat nou hier gebeur is, elektrone word afgegee. So ons kloriedione wat in die oplossing teenwoordig is, gee elektrone af en vorm in die proses kloorgas. Hierdie kloorgas word opgevang en dan verder gebruik. Die elektrone beweeg in die eksterne stroombaan en kom by die kathode aan. Hier by die kathode gaan die elektrone nou verbind met water. So hier is 'n interessante ding wat gebeur. Jou vraag sou kon wees, maar hoekom nie die natrium nie? Daar staan natrium en kloorione. Waarom is dit nie soos in al die ander gevalle dat hierdie twee ione die ione is wat reageer nie? En die rede lê op jou redoxtabel. Jy kan gaan kyk na die reaksie van natrium wat vaste stof natrium vorm
en die reactie van water. En dan zal jij weer eens zien, in volgorde is die waterreactie die een wat eerder zal plaatsvinden als wat die natrium-ione zou plaatsvinden. Natrium plus is dus een toeskouwer-ion in hierdie hele cel. Die elektronen wat hier bij die kathode aankom, reageer dan met die water en vorm voor ons waterstofgas en hydroxide-ione. Daar kan jij op een uittreksel van die tabel zien, waar lee jou twee reacties. Als je op jouw tabel gaan kijken naar die volgorde van jou pijltjes, dan zal jij zien dat water die sterker oxideermiddel is en daarom eerder zal reageren. Voorbeeld 4. In die elektrochemische cel hieronder wordt koolstofelektrodes gebruikt tijdens de elektrolyse van geconcentreerde natriumchloried oplossing. Die gebalanceerde vergelijking wordt voor ons gegeven en hulle sê vir ons dat die elektrolyt hier geconcentreerde natriumchloried is. Het is gekoppeld aan ons batterij wat ons hier aan die onderkant kan zien. En belangrijk dat jij raak sien, die elektrodes is van koolstof. Dit kan ook van platinum gemaakt worden en ons sal net nou daaroor gesels. Die eerste vraag is, is hier die reactie exothermisch of endothermisch? Gewone soutwater gaan definitief niet vanzelf gassen maken. So as ons die elektriciteit die heel tijd in hierdie oplossing ingelei nie, gaan daar absoluut niks gebeuren. En dit is waarom jouw reactie endothermisch is. Ons het tot dusver baie keer gedink in termen van endo- en exothermisch in termen van temperatuurverandering. Ons gesê exothermisch is dan word het warm, energie wordt vrijgesteld. Endothermisch het word koud, energie wordt geabsorbeerd. Maar het is niet net hitte wat oor exothermisch en endothermisch gaan. Het kan ook oor elektrische energie gaan. Want dit is waarom ons die algemene term het om te sê, exothermisch is die vrijstelling van energie, kan enig type energie wees. En endothermisch in hierdie geval, want je moet die hele tijd elektrische energie in hierdie cel in gebruik, anders gaan die reactie nie plaasvind nie. Is elektrode P die anode of die kathode? En gee een rede vir jou antwoord. So nou moet ons gaan kyk precies wat gebeur. Die positieve kant van ons batterij is hier gekoppeld aan elektrode P. En specifiek voor een elektrolytische cel is die anode positief. Voor een galvanische cel gaan het omruil, hoewel oxidatie nog steeds altijd per die anode gaan plaasvind in beide cellen. Die volgende vraag vra nou, skryf die naam of formule van gas X. Gas X wordt gevormd door bij die anode. Nou moet je onthouden aan die positieve kant waar oxidatie plaatsvindt, gaan elektronen afgegeven worden. Als elektronen daar afgegeven worden, betekent dit is die kleurgas wat daar gaan vormen. Want jouw chloriedion Cl- gee elektronen af en vorm dan Cl2. Skryf die naam of formule van gas Y. Kan jy onthou wat nou aan die andere kant gaan gebeur? Dit is die reactie van water. En daar vorm waterstofgas H2. Skryf neer die reductie halfreaksie. Reductie vindt bij die kathode plaas en soos ons nou gesê het, dit is aan die negatieve kant van die batterij. Elektrode Q is die kathode waar reductie plaasvindt. En jy kan hier die halfreaksie uit jou kop uit gaan leer, ja. Jy kan ook eerder die gebalanceerde vergelijking gebruik om jou te helpen. Om te weet, daar moet H2O aan die linkerkant staan en aan die rechterkant waterstof en OH-. En saam met dit kan jy dan jou redox tabel gaan gebruik
en gaan kyk, die reaksie staan daar. Maak net seker, jy skryf die regte een af, want daar is meer as een waterreaksie op jou redox-tabel. Gaan maak seker, jy onthou, dit is die een wat waterstof en hydroksied-ione as product gee. Is die oplossing in die sel suur of alkalies na die voltooiing van die reaksie? Gee een rede vir die antwoord. Ons het reeds gekyk na die hoofstuk oor sure en basisse, en jy behoort met ander woorde te weet, as gevolg van daar die groot hoeveelheid hydroksied-ione wat as produk vorm, gaan hierdie een alkalische oplossing wees. Die laaste voorbeeld van elektrolytiese selle is die herwinning van aluminiummetaal uit bauksiet. Bauksiet is die naam van die erts en jy moet het gaan leer, hulle kan vir jou vra, wat is die naam? Dit word gemeng met krioliet en die specifieke rede daarvoor is dat dit die smeltpunt van hierdie erts verlaag, van ongeveer so 2000 grade na 900 grade Celsius toe, wat nogal een groot verskil is. Jou uiteindelike finale reaksie is aluminiumoksied wat opbreek in suiwer aluminium en suurstof. So die rede hiervoor is dat jy suiwer aluminium as 'n produk kry. Jou halfreaksies is waar jy aluminium 3+ het wat elektrone opneem om aluminium te vorm. En omdat dit die opneem van elektrone is, is dit die reaksie reduksie wat by die kathode gaan plaasvind. So hierdie kathode, die negatiewe kathode wat jy hier aan die buitenkant op hierdie raampie sien, is waar die aluminium gaan vorm en die gesmelte aluminium word dan op die ouene uitgetap. Jou koolstofanodes is waar die suurstof gaan vorm. Jou oksied wat teenwoordig is in jou erts gaan dan opbreek, die elektrone word afgegee en in die proces gaan suurstof gas vorm. Kom ons kyk na voorbeeld 5. Die vereenvoudigde diagram hieronder toon 'n elektrolytiese sel wat in die industriële extrahering van aluminium uit aluminiumoksied by temperature so hoog as 1000 grade Celsius gebruik word. Elektrode X is 'n koolstofstaaf. Ons kry ook die algehele selreaksie. Vraag 1. Skryf die naam van die erts neer wat as die bron van aluminiumoksied gebruik word. En soos ek gesê het, jy moet uit jou kop uit gaan leer, dit is bauksiet. Die volgende vraag sê watter halfreaksie vind by elektrode X plaas. Nou moet jy gaan kyk na jou battery. X is gekoppel aan die positiewe kant, met ander woorde hierdie is die anode. En dit is waar die suurstof gaan vorm. Jou anode is altyd waar oksidasie plaasvind. Wat is die funksie van die krioliet? Gaan leer dit uit jou kop uit weer eens. Dit is om die smeltpunt van die bauksiet te verlaag. Skryf nou die reduksie halfreaksie neer. Jy het jou volledige reaksie hier en reduksie vind by die kathode plaas waar jou aluminium as 'n produk vorm. Met ander woorde, jy begin met die ione wat in die erts teenwoordig is en jy eindig met suiwer aluminium. Skryf 'n gebalanseerde vergelyking neer wat toon waarom koolstofstaaf X gereeld vervang moet word. Koolstofstaaf X is van koolstof en wat daar vorm is suurstof. So wat gebeur wanneer hierdie koolstof die heeltyd blootgestel word aan suurstof? Dit gaan met mekaar reageer en koolstofdioksied vorm. So uiteindelik gaan daar die koolstofstaaf verweer en jy sal dit moet vervang. Ons sluit hierdie les af met 'n paar meervoudige keusevrae. Watter een van die volgende is op 'n elektrolytiese sel van toepassing? Nou jy weet, oksidasie vind altyd by die anode plaas en reduksie altyd by die kathode. So opsie A en B is onmiddellik verkeerd.
Dan het ons gesels daaroor dat jy gelijkstroom moet gebruik. So die enigste antwoord wat reg is, is nommer D, wat sê daar moet 'n battery wees, anders gaan hierdie sel nie werk nie. In 'n elektrolytiese sel moet ons nou kyk wat een van hierdie stellings is waar. Die anode is altyd die positiewe elektrode, want dit is waar oksidasie plaasvind. So ons weet B is verkeerd, ons weet elektrone vloei in die eksterne stroombaan van die anode na die kathode, en jou anode gaan altyd die een wees wat afbreek van die laagie vorm by die kathode. So ons antwoord is A. Watter een van die volgende kombinaties toon die produkte wat tydens die elektrolyse van gekonsentreerde natriumkloried oplossing gevorm word? Onthou, dit is die vierde voorbeeld wat ek deurgewerk het van jou kloor-alkali bedryf, en jy moet sommer uit jou kop uit gaan leer wat is jou produkte wat daar gevorm het. Jy het gehad kloorgas en waterstof, en nou moet jy net gaan kyk wat een is reg ten opsigte van die anode en kathode. So dit is optie B of D, en as jy reg onthou, by die positiewe elektrode, die anode, het jou kloorgas gevorm. So jou finale antwoord is B. Wat een van die vergelykings hieronder verteenwoordig die halfreaksie wat plaasvind by die kathode van 'n elektrochemiese sel wat gebruik word om 'n voorwerp te elektroplateer? Onthou, elektroplatering beteken jy wil 'n laagie vorm. As jy gaan kyk na hierdie halfreaksies, sal jy sien by 3 van hierdie opsies eindig jy elke keer met 'n stof wat 'n plus of minus lading het. Met ander woorde, dis oplossings. Nie een van hierdie oplossings gaan 'n laagie vorm nie. So jou enigste moontlikheid is nommer B. Watter een van die volgende toon die elektrode waar daar 'n wins van elektrone in 'n elektrolytiese sel is en die chemiese verandering wat by die elektrode plaasvind? As ons 'n wins van elektrone het, beteken dit dis waar elektrone opgeneem word. Opgeneem word beteken reduksie. So jy het weer eens opsie B of D. Waar vind reduksie plaas? By die kathode. Ek onthou altyd, anode en oksidasie gaan saam, dit is 2 klinkers. En kathode en reduksie gaan saam, dit begin met 2 medeklinkers. 'N vereenvoudigde diagram vir die ontginning van aluminium word hieronder getoon. Beskou die volgende stellings. Die elektrolyt is 'n mengsel van kryoliet en aluminiumoksied. Suurstofgas word by die anode gevorm en die halfreaksie by die kathode gee vir jou aluminium as 'n produk. En die vraag is watter van hierdie stellings is korrek. As jy mooi opgelet het en jy ken jou werk, gaan leer hierdie voorbeelde uit jou kop uit, dan sal jy sien dat al 3 die stellings korrek is. So opsie D is die antwoord. 'N vermindering in die oksidasiegetal van 'n atoom tydens 'n chemiese reaksie staan bekend as. Nou moet jy jou teorie gaan leer. Heel aan die begin van die les het ek vir jou die diagram gewys. Ons antwoord hier is C. Reduksie is wanneer die oksidasiegetal verminder. Beskou die gebalanseerde vergelyking. Dis natriumkloried en water. Die reaksie vind plaas in 'n, en dit is jou kloor-alkali bedryf natuurlik, waar jy daardie 3 nuttige produkte kry. So dit is 'n elektrolytiese sel, en 'n elektrolytiese sel moet die heeltyd elektrisiteit benodig, so energie word geabsorbeer. Baie dankie dat jy saam met my gewerk het oor die les van elektrolytiese selle.